Thank you, sweet Jesus, for your presence. Thank you that you are here. You are here to be with us. Lord, help us to be a people hungry to be with you, hungry to be in your presence, hungry to carry you in us, the manifest presence. We honor you. We bring you glory. We bring you praise. You are beautiful. Beautiful beyond description. You are too marvelous for words. We cannot comprehend your beauty and your splendor, your greatness, your power, your majesty. And tonight we really just need to kneel down in the presence of the Most High God. Ek ervaar is iemand dat soos wat die musiek speel, as jy gaan toelaat dat die teenwoordigheid van die Here jou net raak en dat die musieknote jou net raak, en ek weet het klink vreemd, die Here wil genesing bring in jou hart. Ek hoor emosionele genesing. Ek hoor is iemand, jy sit met opgekropte goed, jy sit met goed wat jy vashou, en het is bezig om te gaan na woede toe, het is bezig om te gaan na frustratie en bitterheid, wat bezig is om op te bou in jou hart, en die Here wil hê dat jy toelaat dat net sy teenwoordigheid, soos wat die musieknote net rol, dat het uit jou hart uitrol, dat het net uit jou hart uitrol, uit jou hart uitrol. Ek ervaar rarig dat die Here wil hê dat ons as 'n kerk moet leer wat het is. Ek wil het in Engels sê, to let go. Om nie vast te hou aan dinge wat gebeur nie. Nie vast te hou aan dinge wat ons kan toekom, wat ons nie verstaan nie. Selfs jy die Here vertrou, ek ervaar, jy vertrou die Here om deur te kom vir jou, en hy daag nie op soos wat jy gedink het, hy gaan opdaag nie. He wants to heal your heart. Hy wil jou hart genees. Maar jy het nodig om te sê, Here, dis ek wat dit toelaat. Jy sê vir my, Marleen, maar jy verstaan nie. Jy is reg, ek verstaan nie. Maar hy verstaan. En as daar een ding is wat ek weet, is dat ons gedagtes is nie sy gedagtes nie. Sy wee is nie ons wee nie. Volgens Jesaja is sy manier en sy denke, sy manier van dinge doen, is heel kan bo wat ons dink. En partymal probeer ons om met ons logiese denke, probeer ons om verstaan en uitfigure hoekom doen hy dit nie soos wat ek wou nie. Hier is die maklike antwoord. Hy hoef nie, want hy is God. En hy weet beter. En vanavond is daar iets about, Lord, I will submit my heart to your ways. Ek sal my onderwerp, ek sal my hart onderwerp aan dit waarmee u besig is in my lewe.
As daar so iemand is, gee net vir my, steek net vinnig vir my hand op, ek gaan jou nie uitroep nie, die Here wil dit doen. Ek gaan nie vir jou bid nie, die Here wil dit self doen. Ek wil net weet of daar iemand is wat gehoor gee aan die woord. Want as jy gehoor gee aan die woord, dan staan hy reg om dit te doen. Dankie Vader. Dankie. Dankie. Dankie, dankie, dankie. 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 Ek gaan konstant hande op. Ek wil hê dat jy hierdie beeld sien net vir 'n oomblik. Ek weet dit is regtig vreemd, ek het nog nooit hierdie gedoen nie. Maar ek wil hê dat jy sien dat jou hart soos 'n bak is. En in jou hart het gaan lê wat ook al. Daai teleurstelling, daai seer, daai wat ook al jy beleef. Nou wil ek hê dat jy in jou geestes oog net die volgende beeld sien. Onthou die woord sê, vir die wat glo, vir hulle sal strome van lewende water uit hulle binneste vloei. En ek wil hê dat jy sien dat daar 'n stroom lewende water is, nie stilstaande water nie, soos wat Elista speel. Sien hoe gaan daai water oor jou hart. En sê, Here, ek laat dit gaan, maar jy moet kies. Sê dit. Here, ek laat dit gaan. Ek release dit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for your presence. En listen, ek gaan vra dat jy bly speel. Ek gaan net 'n skrifgedeelte deel. Kan almal my goed genoeg hoor? Is dit okay? Kan ons die musiek so 'n bietjie aanhou? Is dit storend? Goed. Ek kan gaan vir my na Johannes 2 te Louis asseblief. En ek het eintlik, kan ek my hele boodskap in een sin gee vanavond. So hierdie gaan lank wees. Hierdie gaan vreeslik uitgerek wees. Johannes 2 vers 1 begin en is die verhaal van waar Jesus op die bruilof is. By Kanaan, en kom ons lees vinnig hierdie gedeelte. Hy sê, en op die derde dag was daar 'n bruilof te Kanaan, Galilea, en die moeder van Jesus was daar, en Jesus en sy disippels was ook na die bruilof genooi. En toe daar wyn kort kom, sê die moeder van Jesus vir hom, hulle het geen wyn nie. Jesus sê vir haar, vrou, wat het ek met u te doen? My uur het nie gekom nie. Sy moeder sê vir die dienaars, net wat hy vir julle sê, moet julle doen. Ek gaan vir 'n oomblik net daar stop. Jesus, kom, ons ken hierdie verhaal, ons hoor dit van ons kleintyd af. Hoor ons hierdie verhaal en hy sê, Jesus kom troue toe, hy en sy pelle gaan na troue toe, hy en sy disciples, hulle is genooi as gaste. En ek hou van die beeld wat ek sien, wie van julle ken 'n ma se hart? Nee. Wie van julle ken 'n ma se hart wat weet hoe belangrik is die kos en die drinkgoed op 'n funksie? Nee. Nou hou hierdie klomp troue. In hierdie ma sien dinge gaan skeef loop. Die drinkgoed is te min. En Jesus en die moeder van Jesus kom. En sy sê vir Jesus, die wyn is klaar, hulle het wyn nodig, maar onthou, hulle is gaste.
Dis nie eintlik die gasse plek om te sê, verstaan jy? Hier is een probleempie nie, maar ek dink Jesus' ma was een interessante vrou. Want sy sien onmiddellik die fout, sy sien die leemte en sy weet van iemand, en ek wil hê dat jy verstaan, Jesus het tot op daardie stadium nog niks wonderwerke gedoen nie. Jesus' bediening het nog nie begin nie. Jesus, hulle is eintlik as 'n familie by hierdie troue. En toch het hierdie ma, het sy die wete, daar is iets in my kind. Sy weet sy die seun van God groot gemaak. Maar sy roep iets in hom na vore, voordat hy dink is reg. En wie van julle, ek weet my ma het altyd gesê, sing vir die mense iets. As daar kuiergaste kom, en sy sing vir die mense. En 'n ma wil altyd spog met haar kinders. Wil my male wil. Verstaan jy, doen vir die mense ietsie. Ach, kom aan. Is dit net julle? Goed, nou hoor wat sê. Hy sê, ek dink as Jesus in ons tyd geleef het, dan het hy gesê, ach ma. Ach ma. Hy sê, wat het ek met u te doen? My eer het nie gekom nie. En Jesus sê, van my tyd is nie reg nie. My tyd van bediening is nie reg nie. Maar Jesus in geloof, of maar Maria in geloof, sy ma, gaan en sê vir die dienaars, luister man, wat hy ook al sê, dit moet julle doen. Dit moet julle doen. En dan sê in vers 6, hy sê, en daar het volgens die reinigingsgebruike van die Jode 6 klipkanne gestaan, wat elk in 2 of 3 ankers hou, 20 of 30 gallon. En Jesus sê vir hulle, maak die kanne vol water. En hulle het dit tot bo toe vol gemaak. Nie halfpad nie, nie kwartpad nie. Hulle het dit tot bo toe vol gemaak. En hy sê aan hulle, skep nou uit en bring dit vir die hoofdienaar en hulle het dit gebring. Ek wonder wat het in die hart aangegaan van die ouens wat daai water gevat het na die hoofdienaar toe. Kan julle dink? Hulle weet dat hulle weet dat hulle weet hulle het nou net water hier ingegooi. En hierdie Jesus sê vir hulle, vat dit na die hoofdienaar toe. Ek sou half bewerig gewees het. Verstaan jy, want wat gaan ek maak? Hierdie ou gaf vir my hartklap as ek vir hom water gee. Verstaan jy, as julle dors kry 'n bietjie water, hoor? Op die troue. Vers 9, en toe die hoofdienaar wat die water proe wat wijn geword het. En hy het nie geweet waarvandaan het was nie, maar die dienaars wat die water geskep het, het geweet. Roep die hoofdienaar die bruidegom en sê vir hom, elke mens sit eers die goeie wijn op en wat hulle goed gedrink het. Weet julle wanneer is het as hulle nou goed gedrink het? Wanneer die smaak nie meer saak maak nie. Verstaan julle? Dan die slegste, maar eer die goeie wyn tot nou te bewaar. Dan sê vers 11, hierdie eerste een van die tekens het Jesus te Kana in Galilea gedoen en hy het sy heerlikheid geopenbaar en sy disippels het in hom geglo. En hier is waarby ek eintlik wil uitkom. Hy sê, die hoofdienaar, toe hy die wijn proe, roep hy die bruidegom, en hy trap eindelijk die bruidegom uit, en hy sê, mens gee die bestes eerst, want op een stadium maak dit nie saak nie. Hy sê, maar u hou die beste vir laaste. En terwyl ek hieraan dink, toe dink ek, as Jesus nou die bruidegom is, hou hy nie die beste vir laaste nie. Hou hy nie die beste vir laaste vir een vir my nie. En dit maak my opgewonde, want die woord waarmee ek even vanaand verlos, is dit, die beste kom nog.
ons is nie sonder hoop nie. Ons is nie pathetisch nie. Ons is nie verloorders nie. Ons is nie teneergedruk nie. Ons is nie platgetrap nie. Kom, ek lees vir jou nog een skrif. Gaan vir my na Psalm 46 toe, asseblief. Nou kom ons dink, gister was loftes vir Jesus, Mario was daar. Dankie Elisna, jy is a blessing. Loftes vir Jesus en Mario was daar en hy vertel van dit wat al gebeur het. Ek het die gedeelte op die rekenaar gekyk. En in ons land het ons staf om oor te moun. Ons het dinge om oor te kla. Ons het dinge wat ons mismoedig kan maak. Ons het dinge wat ons wanhopig kan maak. Ons het dinge waar oor ons kan bekommer as ons sou wou. Maar daar is so iets wat roer. Hier in my rugstring. En hier in my binneste. Wat my opgewonde maak. Want ek lees Psalm 46 en hy sê die volgende. Hy sê, is het oké as ek het vir julle in Engels lees? Ek gaan uit die ESV uitlees. Hy sê, God is our refuge and strength. A very present help in trouble. He's not half absent. Die woord sê, he's very present. Ek sê nie. Therefore we will not fear, though the earth gives way, though the mountains be moved into the heart of the sea, though its waters roar and foam, though the mountains tremble at its swelling, Selah. Die Selah is the suspension of music. Hy sê, onthou julle, sy woord hou alles op met die krag van sy stem. I say, there is a river. Nee? Okay. There is a river whose streams make glad the city of God, the holy habitation of the Most High. Ek wil hê dat julle lees. I say, there is a river. Sê net gou-gou, there is a river. The streams whereof shall make glad the city of God, the holy place of the tabernacles of the Most High, say in King James. Now say, there is a river whose streams, die streams waarvan hy daar praat, is klein voorkies wat hulle gebruik het om lande nat te lei. Okay? Who make glad the city of God, the holy habitation of the Most High God. Nou praat hy van die plek waar God woon. Nou hier verwys hy na die stad van David, wat in Jerusalem of net langs Jerusalem is. Né? Maar wanneer ek en jy in die nuwe verbond wandel, dan is ek en jy the habitation, the tabernacles of the Most High God. Now say, there is a stream. Okay. Verse 5. I say, God is in the midst of her. She shall not be moved. God will help when morning dawns. Ek wil het vir jou in die Amplified sê dit eindelijk mooi. Louis, miskien as jy hom vir my in die Amplified kan gooi, sal ek baie blij wees. Het werk. God is in the midst of her. She shall not be moved. God will help her right early at the dawn of the morning. Okay.
Een van die vertalings sê, wanneer dit op sy donkerste is, net voor die ochend, ruk die Heer jou uit. God is our refuge. God is our strength. A very present help in trouble. Hoor julle wat ek sê? En daarom, in hierdie tyd, dis hoekom ek so eintlik amper lacherig is vanaand. Want ons is in 'n donker plek. Ons land is eintlik in 'n donker plek. En dit roer my na 'n ander plek toe, waar ek sê, morning is coming. Morning is coming. God, hoor wat sê? God is in the midst of her. God is nie daar ver nie. Die Here is nie op 'n ander whatever, verstaan julle? Hy slaap nie. Hy slymer nie. Hy is nie op vakansie nie. Hy is nie dood nie. Hy is nie goud nie. Hy is ook nie vet nie. En hy sit ook nie snaaks nie. Nou weet julle, ne? Julle weet nou, ne? Right, hy sê, genade, ons gaan iets aan my humor moet doen. Okay, ons gaan iets moet doen. God is in the midst of her, she shall not be moved. En ek wil vir jou sê, niks sal jou skuif nie. Niks sal jou skuif van die liefde van die Here nie. Want die Here is in jou midde. Die vers in Afrikaans sê, God is daar binnenin. Dit sal nie wankel nie. God sal dit help as die dag aanbreek. Dis my so incredible. The nations rage. The kingdoms totter. He utters his voice and the earth melts. Die wêreld kan doen wat hulle wil. Die nasies kan sê wat hulle wil. Die nasies kan oproer soos hulle wil, maar wanneer die Here praat, the hills melt like wax in the presence of the Lord. Onthou julle daai lied? The Lord reigns. The Lord reigns, the Lord reigns. Let the earth rejoice, let the earth rejoice, let the... Na, na, na. Julle onthou, ne? Och, heerlikheid. Okay, nou sê vers 7, hy sê, the Lord of hosts is with us. The Lord of hosts is die Here van die leerskare. Dit is die naam van die Here waar hy vir ons veg. Die aanvoerder van die weermag. The God of Jacob is our fortress, Selah. Julle ouens, daar's niks anders wat ek vanaand vir julle wil los as hoop nie. Niks anders wat ek wil los as die feit dat die Here, hy sê in vers 8, come, behold the works of the Lord, how he has brought desolations on the earth. He makes war cease to the end of the earth. He breaks the bow and shatters the spear. He burns the chariots with fire. Dan vers 10, dan sê hy, en ek wil hê dat jy verstaan, ons kwoteer altyd hierdie vers, en dan wil ons allemaal net saggies op ons knie neergaan, en net wegsmelt, maar ek dink nie, ons lees dit in context nie. Dan sê hy, be still, and know that I am God. Hy sê eers, God is my refuge, God is my strength. Hy sal help in die oggend. Hy is in ons midde. Hy sal ons nie los nie. Dan sê hy, wees stil en weet, ek is God. Verstaan jy? Dan sê hy, hy sê, I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. As jy nie hoop het vir ons land nie, lees hierdie.
van die belofte van die Here staan vast. Die belofte staan voor eeuwig. Hoor wat sy vers 11. The Lord of hosts, die Here van die leerskare, die een wat voor ons veg. God of Jacob is our fortress. Ek wil besluit hoe ver ek wil gaan. Gaan gauw vir my na Jesaja 44 toe, asseblief. Sjoe, maar julle stil. Hy sê die volgende, hy sê, maar luister nou, my knech Jacob en Israel, wat ek uitverkies het. Ek lees in die Engels, but now hear, O Jacob, my servant Israel, whom I have chosen. Nou, ek wil hê dat jy hoor, dat hy hier iets interessants aanraak, aan die een kant roep hy vir Jacob, wat sy diensknecht was, Jacob, wie sy naam beteken, hakskeen buiter. Nee? Maar toe verander hy mos Jacob sy naam na Israel toe. Hy sê, wie sal heers soos God? So ek gee nie rarig om waar jy is. In een sin. Want die Heer het jou gekies. Hy het jou gekies vir een doel. Nou kom en hy sê, thus says the Lord, who made you. Ek wil net gauw weer vraag, wie het jou gemaakt? Who formed you from the womb, and will help you. Fear not, O Jacob, my servant. Jeshurun, whom I have chosen. Nou, gaan vir my na vers 3 toe, nou het ek een hoofdstuk geskiep. Hy sê vers 3, for I will pour water on the thirsty land and streams on the dry ground. I will pour out my spirit upon your offspring and my blessing on your descendants. They shall spring up among the grass like willows by flowing streams. Ek wil hê dat jy hoor. This one will say, hy praat van die descendants. Ek wil eers teruggaan, ek gaan nou hierby terugkom. Hy sê, I will pour water on the thirsty land. Streams on the dry land. Onthou jy, ons het nou gepraat oor die strome wat om ons is. Misschien is jy droog. Hy sê, maar ek sal water daarop sit. I will pour my spirit upon your offspring. Ek gee nie om waar jou kinders is nie. Die van julle wat nie kinders het nie. Hierdie is een belofte vir jou toekomst. My twee dochters sit hier. Die belofte van die Here is, dat hy sy gees oor julle twee sal uitstort, of julle daarvan hou of nie. Jammer, love you. Maar dis hoe ernstig ek daar oor is. Hy sê, over your descendants, and my blessing on your descendants. Kan ons een verklaring maak? Oké, okay, eerst al die ouwers. Ja, ek gee nie om hoe oud jou kinders is nie. My descendants, sê hierdie, are blessed. My children are blessed. My children, God will pour out his spirit over them.
Die van julle wat nog aan kinders hê. Sê dit profeties oor jou kinders, jou ongebore kinders. My nageslag is geseend. Die belofte van die Here is dat hy sy gees sal uitstort oor my nageslag. Miskien sit jy hier en jy weet nie waar is jou kind nie, jy het 'n ding in jou hart oor jou kind. Hier is jou belofte. Hoor hier, they shall spring up among the grass like willows by flowing streams. Dit praat van abundance. Nou sê hy, nou praat hy van die verskillende kinders, of the descendants. Hy sê, this one will say, I am the Lord's. Another will call on the name of Jacob, and another will write on his hand, the Lord's, and name himself by the name of Israel. Een van die vertalings sê, and they will surname themselves by that name. Onthou u, wanneer die Here, wanneer iemand 'n ontmoeting gehad het met die Here, toe kom die Here en hy verander hulle name. Abraham word Abraham. Daai AHA is die afkorting van Yahweh. En die Here kom sit sy naam op Abraham. Dieselfde met Sara. Dit was Sarai. Toe word dit Sara, aha, aan die einde, wat Yahweh se naam is. Dit is kind of mooi. Dit meen dat Mieke kan word Mieke he. En Lara word Lara ha. Maar hoor julle, dit meen daar's 'n verbond wat die Here met ons sluit. Hy sê to surname yourself with him. Die Here wil sy naam op jou sit. Ek wil net hierdie vir jou lees, want is net so beautiful. I say, thus says the Lord, the King of Israel, and his Redeemer. The Lord of hosts, I am the first, I am the last. Besides me, there is no God. Hierdie is eenvoudig, want eintlik lees ek net die skrif. Maar die skrif is wat ons vry maak. Die skrif is wat lewe bring. Kan ons daai skrifgedeelte weer lees? Hy sê, thus says the Lord, the King of Israel, and his Redeemer. Kom ons maak dit, and my Redeemer. Kan ons dit weer doen? Thus says the Lord, the King of Israel, and my Redeemer. The Lord of hosts, I am the first and the last. Besides me, there is no God. Ek wil sê, ek weet nie wat vir julle sal sin maak nie, maar om te wat, hoekom worry ons so? I am the first, I am the last. Besides me, there is no God. Verstaan julle, in ons worry oor die ouens wat, weet julle wat? En ek lief dit vanmiddag, vul my ouers vinnig by ons by die huis in, en my pa skop toe sommer in preekmode in. Hy het nie by begin, hy het ons skaars gegroet, hy het nie by begin verby geskuif nie, hy het net reguit gegaan vir die kiel.
En hij zei hierdie ding, en het raak my. Verstaan jullie, die feit dat hij 82 is en hij nog steeds so vierig voel, is net voor mij soos meer as wat ek kan verstaan. Nou sê hy, sal ons nie opstaan nie. Een ou man van 82, wat sê, ek sal nie staan vir die nonsens van die vijand en van die wereld nie, sal ons opstaan. Ek wil vir julle jongens sê, flip, staan op. Ek het nie dit gesê nie. Ek het nie dit gesê nie. Maar julle ouens, julle toekoms is in die hande van die Here. Geen nonsens wat die wereld julle kant toe bring, kan staan as julle gaan sê, man, ek staan, want die Here sê, ek is die eerste en die laaste. So, das, wat is die Afrikaans? Buiten my, dis 'n ander woord. Besides me, dis 'n lekkerder woord. Besides me, there is no God. Kan ons so maak? Kom, so, maak jou rug uit, maak jou rug reg uit, man. Nee, kom aan. Julle moet sien hoe lyk dit. Dit lyk asof julle allemaal een of ander neck move doen. Dis baie snaaks. Edit. Ja, man, kan ons as kinders van die Here 'n bietjie attitude kry? Ons het 'n attitude nodig. Ek praat nie van 'n sat stink attitude nie. Ek praat van een wat sê, whatever vyand, whatever. Gaan vir my Johannes 7 toe asseblief en dan gaan ek klaar maak, want hierdie preek gaan hande uitruk, sien ek. Is julle daar? Ok. Hierdie is so super bekend en ek het dit nou aangehaal. Ek gaan dit in Afrikaans, in Engels en orals lees sodat niemand niks mis nie, ok? Ek gaan begin met Afrikaans, dan Engels sodat ek het kan verstaan. Hy sê, hy wat in my glo met 'n hoofletter, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. Nou as jy gaan verder lees, of kom ons lees vers 39, hy sê, en dit het hy, Jesus, gesê, van die gees wat die se ontvang, wat in hom glo, want die Heilige Gees was daar nog nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. So hierdie is die belofte van die Heilige Gees, waarvan Jesus praat met my, sy disciples, omdat hy nog nie gekruisig is, doodgaan het, opgestaan het, en die Heilige Gees nog nie gekom het nie. Ok, julle ok daarmee. Allemaal alright daarmee. Nou, ek lees Engels. Whoever believes in me, as the scripture has said, out of his heart will flow rivers of living water. No. And the King James say, out of his belly shall flow the rivers of living water. Toe ek gaan kyk na die Griekse woord van belly hier, dan praat hy van die cavity, die binnenkant gedeelte. Wat is 'n cavity? Nee, hierdie holte. Nee. Maar, ek wil hê dat jy hoor wat dit insluit, wat hy spesifiek hierna verwys. Hy praat hier van die hart, die maag en die baarmoeder. Hy praat van die hart
Hy sê, die wat glo, soos die skrif sê, uit sy hart sal vloei strome van lewende water. Ok? So hy praat, hy deel met die issue van ons harte, dat ons ons harte bewaar, en dis wat ons nou gedoen het, eintlik sonder dat ek geweet het, is ons het gesê, Here, laat toe dat u gees oor ons harte. Maak dit sin, onthou julle dit. Dan praat hy van die maag wat verteer, die maag wat die voedingsstowwe opneem. Die reima woord, die levende woord, dit wat my voed. Maak dit sin? En dan praat hy van die baarmoeder, my vrugbaarheid, wat maak dat ek geestelike vrug kan dra. Nou sê, vir die wat glo, soos die skrif sê, strome van levende water sal uit sy binneste vloei. Is dit nie incredible nie? Dit deel met my hart, dit deel met my voeding, dit deel met my groei in die Here, en dit deel met die disciples wat ek veronderstel is om te maak. Wat gebore is uit intimiteit met die Here, wat gebore is uit die openbaring van wie hy is. Is dit nie beautiful nie? Ek wil jou regtig vanaand aanmoedig. Ons is nie soos die wat sonder hoop is nie. Want hy sê, ek is die eerste, ek is die laaste, buiten my is daar geen ander God nie. Kom ons staan so. Here, soos wat u die beste wyn gehou het vir laaste, glo ek ons leef in die tyd waarin die beste nog kom. U beloof dat u u gees sal uitstort op alle vlees. U beloof dat u ons nie los nie, dat u ons nie verlaat nie. U het beloof dat u u kinders sal kom ontmoet. Here, en ons smag daarna. Ons smag na u. Here, en ek dank u dat ons nie is soos mense sonder hoop nie. Ek dank u dat u is ons Here van die leerskare, die een wat vir ons veg. U is ons toevlug. U is ons sterk plek. U is die plek waarheen ons hart loop. U is die plek waar ons veilig is. U is in ons midde, want u vind u woonplek in ons. Here, ek bid vir elkeen wat staan vanaand. Vir elkeen in hierdie gebou. Ek bid dat die openbaring van u liefde en u grootheid, Here, dat ons sal weet wie u is. U wat praat en die aarde smelt. Here, ek wil lag vir dit wat aangaan in die wêreld. Terwyl die vyand vrees in ons wil opwakker, wil ek lag. Want ek weet, my verlosser leef. Here, maak ons mense, ons kies om 'n mens of 'n groep mense te wees, wat sê, not on my watch gaan jy wen, vyand. Ek bid vir 'n kerk wat sy rug reguit maak, wat sal opstaan en 'n stand neem en sê, nee, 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 hierdie is nie die belofte van die Here nie, maar die belofte van die Here staan vas. Hy sê, Here, en ek bid dat ons nie mismoedig sal word nie. Ek bid dat ons nie ons oë sal ophou op dit wat om ons aangaan nie, maar dat ons ons oë sal ophou en verwag dat joy will come in the morning. Dat ek uitkoms kom wanneer ons dink dis op die donkerste. En almal sê? Amen. Amen.